Ek ry met 'n ek is eerste jaar Creari. Dit is ek en 'n sekretaresse. Ons ek het met Creari begin. Ons ry met 'n kar maar hy het retreads op. Daai tyd was dit nog alright. Daai tyd was dit nog nie stupid nie. En ons ry en iets sê vir my slag af en ek wil verbygaan verby die kar, maar iets sê vir my moenie verbygaan nie. Ons is op 'n pad man waar jy 120 ry. En ek slag af en ek slag af tot so by 60. En toe ek op 60 is, barst die voorband. En ek gaan net en ek gaan net so af. Ek stop. Ons al twee klim uit. Dit, ons sê dit nie eens vir mekaar nie. Ons begin net die Here loof. Begin net die Here loof. Baie keer is dit so skokkend op so 'n natuurlike gewone manier dat God jou gaan lei. Ek het niks ervaar nie. Ek het nie 'n salwing beleef nie. Ek het nie eens ervaar is die Here nie. Ek het eintlik geconfused gevoel. Nou vir wat wil ek nou dit doen? Hoekom doen ek dit? Dit is toe die Here gepraat het, toe was dit dit. Here help my om U te volg. Amen. In die weermag ry ons, ek met trompet speel by 'n militêre begrafnis in Uppington. Ek en 'n ander trompet ookie en die twee drywers, ons ry ook 'n voorband bars so op teen 130, die kar gaan, hy besluit hy gaan so hai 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 hai. Alright, die arm het hom afgeskryf duidelik, die kar. Maar toe ons so gaan, het ek net so 3 keer geskree, Jesus. Wanneer jy in 'n intense situasie is, mag God jou help, dat daar soveel van die woord in jou is, dat jy so gewoond is om met Jesus te praat, dat jy nie eerste ding nie in jou op gaan kom, vloekwoorde nie, en dit of dat nie. En het geskree, en ons is allemaal daar uit die kar uit, niemand het basis been gebreek of iets, ons het uitgeklim, want ons het gedink, die kar kan ontplof. Die ouens wat kom het te sê, jylle het daai kar uitgeklim. Later, 6 maande later, het die een drijver, was een atheist. Wie onthou die story? 1, 2, 3, ek vergewe die rest. Ok. Kom die atheist na my toe, toe ons, hy uitklaar uit die weermag uit, in die 2 jaar weermag, hy klaar uit, hy sê, Dominee, dat was my nickname, hy sê, Dominee, ek wil my hart vir die Here gegee, ons atheist, hy het altyd my gespot en geterg, en ek sê, nee, hoe so? Hy sê, daai dag, toe ons gerol het, het ek gehoor, jy skree Jesus, en toe ons uitklim, ek sê realist, ek glo nie in hierdie ander goeie kiekies nie, toe ons uitklim, toe sien ek 3 manne groot met wit klere. Hallo. En ek het besef, dit was engele. En daai engele het my ook beskerm, al het ek daai God van jou gespot. Toe gee sy hart vir die Here. Jy weet nie wat God wil doen nie. Hy laat die kar rol, so dat jy skree, Jesus, so dat hierdie atheist engele sien en by die Here uitkom. Here, gebruik my eerder op ander manier, asseblief. Maar wat is die situasie jy achter en oor kop sal gaan? In die situasie wat jy uitroep na God, wil God mense bedien. Onthou dit. Dit was nummer 2. Nummer 3, ek gaan net nog so 2 vat. Nummer 3, ons ry, ek, en Jeline, die 2 kinders, ons gaan automatisch, as ons nou uitry, ja, op die pad, op die N1, alright, wie gaan bid, vir die pad, op die N1, as ons op die N1 klim, meer as 2 moet hierdie ene onthou, wie onthou hierdie ene, alright, 5 in plaas van 4, goed, en ons draai hier so af voorbij, waar ons hier by die universiteit, voordat jy onder die rij 2 brug gaan, wat na die bibliotheek toe gaan, en ek, en daar by die 2 brug voel ek net, ek moet bid, en ek begin sommer bid vir die pad, en dit, en dit, en dit, ek is onder die 2 brug, maar daar waar die nieuwe ingang is van die universiteit, en ek denk, vir wat het ek nou gebid? En ek kom 100, 200 meter verder, waar ek by Nelson Mandela ingaan, en nou kom een trok, en die ou oomie kom achter my, dit is nie omdat hy oud was, en hy jaag in my vas, weet nie, het was oor die 20.000 rand skade, daai tyd was het baie, is ook nie lang terug, maar in elk geval, hy gryp my hier van achteraf, en toe ek stop, toe is my stuurwiel so,
het ek die kar net so gemaak. Maar hy het nie so gestamp dat die kar automatisch so sou maak nie. My broer, my sis, wanneer God vir jou sê, bid nou, of jy nou eers verstaan, dat ek weer eens, nie verstaan, hoekom ek daar nou wil bid nie. Maar ek het net gedink, kom ons bid. So jy ry in die kar, wat ook al, jy voel net jy moet nou bid vir Senegal, of jy voel jy moet nou net bid vir Italië, Rome, of jy voel jy moet bid vir Armenië, of vir hierdie land, of vir daai dorp, of Kuruman. Doen dit. Doen dit. Met meeste van hierdie getuienisse het ek gefrons, het ek gewonder, was ek so, nou vir wat nou? Dit was die effect, dit was nie, ek ervaar, ek bid nou, want die Here gaan nou iets doen, dit lê nou precies voor, so ek het nou vrede, dat God nou een ding gaan doen. Niks van dit nie. Asseblief, vooral in hierdie seisoen, daag die ouens om jou uit, om so te leef. Dit was nummer 3. Nummer 4, ek ry dit wat Paalvetlaan, is Paalvetlaan wat so, met die mol daai kant, nee. Ja, ja, Mimosa. Gaan, daar waar Parkweg links draai by die blomme, gaan aan na die kerk toe, en die ou daar, wat die pad so gegaan, dan maak jy so, dan gaan hy so om. Maak die pad so. Ek is in die linkerbaan, want net na die draai, moet ek links draai, in die pad wat links draai. So dan gebruik jy jou brein, jy draai in die linkerkant, want net na die draai, draai jy links, in hierdie dubbelpad, wat oorgaan. Ek ervaar net, gaan stadiger, gaan achter die ou in, wat in die rechterste baan is. Dit is belaglik, want ek moet nou, ek moet daarvoor links draai. Ek gaan achter in, toe die ou in die draai kom, jaag een trokkie teen sy snelheid, oor die rooi lig, dat hierdie ou wat in hierdie baan is, so, stop. Soos wat daar die ou oor die robot gejaag het. Weer eens, ek het dit ervaar, nee, dit was net, ek het nie die gedachte nie, nou vir wat, dit ding is, doen ek nou dit, dit is onlogies, dit is stupid. Daai stupid ding, daai onlogiese ding, is baie keer die Here. Dit was nummer 4, nee, laaste een. Laaste een. Dit was nou die dag. Dit was so jaar terug. Ons ry, ons gaan vir 'n troue, somewhere. En vanuit Bloemfontein ervaar ek net, ek moet bid in tale, in die kar. Die eerste keer, omdat ek het een keer het gedoen, toe ek een lift gevang het met die ou wat onder die uur, tussen Lynsburg en, was die ander dorp, Beaufort West, hy het onder die uur gery. Ek het nog nooit die Karoo so sien vlieg nie. Maar ek het daar so seker 6 ure gebid. Ons het 4 keer gestop, maar onder 6 ure was ons van die Kaap tot in Bloemfontein. En ek het selfs ervaar dat die Here lag vir my. Sien jy, jy kan bid, jy kan so bid. Ek het regtig dit ervaar dat die Here dit vir my sê. Maar dit was nou geïnterrupteer daarso. En ek voel net ek moet begin bid. En ek bid, en ek bid, en op 'n stadium sê ek vir Julie, ek bid net, en ek bid so 2-3 ure. En ons kom by 'n dorpie, ek weet nie meer wat 'n dorpie nie, maar dit was nie 1-1 nie, ons het afgedraai. En hier soos onliste, hier soos klippe, in die pad, jy kan sien, hier so was goed gebrand, en tyres is nou weggevat al, hier soos township, ons ry net hier verby. Daarvoor is klippe, daar is trokke, hier is niemand in die omgeving, so vat 2 klippe weg, ons kom by 'n plek, en ek besef, klippe is so hoog, groot is. En die ou kom net voor, en hy kom met Bob Wire, daai goed, hy trek, vat ons so oor, daar is ons trokke, hier is ons trokke, ons is hier so, daar is nie manier, van enige kant hier verby nie, daar staan 'n klomp, en ek sien hoe gooi hulle klippe na die trokke toe, ons is hier, ek en Jeline, die 2 kinders in die kar, achter is 'n trok, daar is ons klomp trokke, 1 of 2 karre, en niemand kan nergens sien nie. Hier kom my ou, hy bring so, maar hy lyk soos 'n goeie oukie. Ek draai venster af. Ek sê vir hom, sê vir my in Jesus naam, hoekom doen jy dit? Hy sê, meneer, hy sê vir my meneer, ons is moeg.
Ons praat en ons praat, ons het nie water nie. Ons het nie kracht nie, ons het niks. Ons kan nie iets drink eers nie. En ons het gepraat en gepraat. Ek sê, maar dit gaan ons nou nie help nie. Ek sê, wat anders moet ons doen? En hy loop en hy gaan sit die klip daar voor ons. En ek besef, ek wil eindelijk vir hom sê, weet jy, gaan en vat die goed en gaan gooi die municipaliteit gebouw stikken. Maar alright, is ook seker nie die Here nie. Nee. Maar daar sit ons. En ons bid, ons het duidelijk toe nou daar begin bid. En volgende oomblik kom 'n trokkie van achter. En hy het besluit, so ver en tot so ver en nie verder nie. En hy jaag verby en hy vat die Bob Wire ding. Hy vat ons so, sleep ons so saam. En die ouwens van die andere kant het nog so stadig aangekom. En ek voel net, ek moet om, met hom gaan. En ek moet die kant verby gaan op die grondpad. Ek bedoel, ek weet nie mooi wat leef voor nie. Maar ek gaan achter die trok en ek gaan voor die trok in wat hier naartoe kom. Wat hier naartoe rij en ek gaan hier verby. Jy weet soos die games wat jy speel. Ek gaan hier die kant op die grondpad verby. So en ek is terug en ek verby. En is net, en tussen die klipgooiers en ons is daar trok. En alles wat hier voor barriers was, het hier die ander trok weggevat. Maar voor dit, het ek vir die eerste keer in my leven ervaar, om van Bloemfontein tot daar vir 3 ure aan mekaar in tale te bid. Denk jy dit was die duivel? Denk jy dit was nodig om te bid, anders sou iets anders te gebeur het? Iets anders sou gebeur het, anders sou God nie tyd mors om vir my te sê, bid nou vir 3 ure in tale, tot en met dit gebeur nie. My boet my sis, so, wanneer jy ervaar om net te bid of in tale te bid, asseblief, vooral in hierdie seisoen, met wat in die wereld aangaan, onthou intercessie met tale bid, jy weet nie eers, jy bid vir hy 10 oukies, wat wel een kerkje gestig het in Azerbeidzjan, nie onder die Armeniërs. En hulle sit daar en hulle roep uit na God en sê, Here beskerm ons. En jy weet nie eers dat wanneer jy in tale bid, is dit 'n intercessie gebed vir daai 10 ouens in daai kerkie in Azerbeidzjan. Jy gaan dit nie weet nie, jy gaan dit in die hemel weet. Maar dit is regtig teologie, is regtig volgens die woord. So come on. In daai kere wat jy dink, vir wat? Die getuienisse wat ek vir julle gee, hierdie 5 is, wanneer jy dink, vir wat? Was het God? Intens was het God. Met my woorde in my kop.